produseer dit iets in my lewe. En die eerste ding wat dit produseer is, dit produseer getrouheid in my lewe teenoor God. Dis die eerste ding wat dit produseer. Ja, getrouheid. Luister hier vanmôre. Nie net in daardie tye van my lewe wanneer dit maklik is om die Here te dien nie. Ek glo dat die Here ons getrouheid gegee het as 'n deeg en 'n werking van die Gees, juis sodat ons met volharding die wedloop sal loop wat voor ons lê in daardie tye van ons lewens wanneer dit moeilik gaan met ons. Dis maklik om getrou te bly as my omstandighede gunstig is en dit gemaklik is en dit my pas. Of dit nie my gemak of aanspraak maak op my tyd, op my finansies, of dit my lewe affekteer nie. Ek dink hier aan wat Rick Warren by geleentheid gesê het. Hy het gesê, "Your faithfulness to God is measured by your everyday choices, not by your occasional sacrifices. The ultimate test of faith is not how loudly you praise God in happy times, but how deeply you trust Him in the dark times." Laat my dink aan die lewenverhaal van Sadrag, Mesach en Abednego, waar die koning 'n edik uitgevaardig het in Daniël 3, dat almal wat nie buig voor daardie beeld nie in die vuur oond gegooi moet word. En luister hier vanmôre, broers en susters. As jou en my geloof oppervlakkig is, gaan ons die toets dop wanneer die vuur oond se deure oopgemaak word. Ons kan nie bekostig om in hierdie laaste dae speel met geloof om te gaan nie. En ek wil vanmôre byvoeg en hoor mooi, as jy bedrog pleeg in jou binnekamer, gaan jou geloof jou op een of ander stadium val. En ek wil vanmôre vir u sê, dis baie maklik om die regte geluide te maak. Dis baie maklik om te kniel as almal kniel en halleluja en prys die Here te skree om spiritual appearances in stand te hou. Maar luister hier vanmôre, daar kom momente in ons lewens wat ons voor die vuur ontstaan. En dan, broers en susters, is dit net ons geloof in God. Geloof, persoonlike geloof in God en sy woord wat jou gaan deurdra. Ons dink aan die vier oond ervaring wat Josef gehad het. Toe Potifar se vrou by hom aangelê het in die paleis. Dit was 'n vier oond ervaring gewees. Ons dink aan die vier oond ervaring wat Dawid gehad het toe Batseba op die dak van die paleis besig was om te bad. Ons dink aan die vier oond toe die manskappe van Dawid hom wou doodmaak omdat hulle die vrouens en die kinders ontvoer het. Ons dink aan die vier oond ervaring toe Dawid vir Saul aan die slaap vind en hy met die spies in sy hand staan en hy wraak kan neem en hom kan doodmaak, nê. Ons dink aan die vier oond ervaring van Jesus toe die duivel hom vat na die daktop van die tempel en hom die koninkryke en die rykdom en die aanloklikhede van die wêreld gewys het en Jesus in daardie oomblik 'n besluit moes neem of hy getrou gaan wees aan die wil van die Vader en of hy sy eersgeboorte reg soos Esau sou verruil het vir pot lensiesop. Luister vanmôre weer. Ek vertrou die Here om in iemand se gees in te praat vanmôre. Elke dag van ons lewens is daar vier oond ervarings. Is daar aansluitings in ons lewens waar jou en my getrouheid om te staan vir wat reg is. Jou my getrouheid om stroom op te swem wanneer al die ou dooie visse in die stroom afkom. Is daar oomblikke wat ek en jy moet besluit, gaan ons buig voor die beeld van die koning, gaan ons buig voor die instellings van die wêreld, gaan ons maar net saam met die vloei gaan, gaan ons maar net saam met die stroom van die wêreld gaan, of gaan ons getrou bly aan die Here?